In sy tuisdorp Nasaret het Jesus se eie mense hom verwerp. En dalk is jy vandag iemand wat seergemaak is of wat sommer net eensaam of net alleen voel. En daarom lees ek nou vir jou iets wat ek op die Facebook bladsy van Katrientjie raak gelees het. Sy noem dit Klippekind. Ek is vanaand u Jakobkind, Here, u klippekind, u deurmekaar onseker wegholkind. Jakob daar in Genesis het mos geweet van klippaaie en plekke. Die klippad van 'n deurmekaar gesinslewe, die klippad van verkeerde keuses, die klippad van weghardloop. Ons hier aan die ander kant van Genesis ken ook van klippaadjies, Here. Verhoudings wat nie wil werk nie en waar ons die een klip na die ander gooi. Die klippe van depressie wat soos berge in ons pad kom lê. Die harde, koue marmerseer wat die dood bring. Die klippe van alleen wees en eensaam wees. Die harde klippe van selfverwyd. Klippe van verlang wat soms in rotse verander. Klippe van hospitale wat oorvol is, 'n virus wat ons onderste bo hardloop. En besighede en dorpe wat stukkend gegooi word met klippe van politiek en geweld. Ons ken van klippe, Here. Jakob het hulle ook geken. Een nag toe hy so met die klip onder sy kop lê en slaap, het U stil by hom kom staan en sag vir hom gesê: Ek is by jou, Jakob. Ek gaan jou nie in die steek laat nie. Sommer net so. U het geweet u klippekind kry swaar en dit was vir u so belangrik dat u kind moet weet dat u daar is, dat u nie weg is nie, nooit nie weg is nie. En toe Jakob wakker word, het hy stom gefluister: Die Here is op hierdie plek en ek het dit nie besef nie. En toe het hy sy klip gevat, dit neergesit en dit Bethel genoem, die plek waar God is. Ons gaan so baie kere soos Jakob deur die lewe, Here. So effentjies probeer ons elke dag oorleef en dit maak tot by die volgende dag. Die klippe in ons pad steek ons voete stukkend en maak ons harte huil. En dan vergeet ons soms dat U, aan wie die heelal behoort, altyd by ons is, langs ons is, onder ons is. Dat U ons toevou en omvou met U liefde. Dat U elke klip op ons pad ken, ook die klippe wat ons in ons harte gaan wegbêre. Ons vergeet dat U ons oor ons klippepad dra. Help my, Here, help my om my kommerklippe uit te haal en dit neer te sit by U voete. Help my om U stem te hoor, U stem wat stil ook vir my kom sê: Ek is hier, ek is ook hier op jou klippepad. U gaan nie weg nie, Here. U is altyd hier, hier by my. En omdat U hier by my is, kan ek soos 'n ribbok kaalvoet oor die klippe dans. Ek dien U nie omdat ek wil hê U moet die klippe wegvat en my pad mooi en gelyk maak nie. Nee, ek dien U want U langs my wees, U hier wees op my klippepad, dit is vir my genoeg, Here. U vashou dra my wanneer die klippe te veel word. U liefde help my om ander kant die klippe te kyk, verder te kyk as wat hier voor my voete lê, want daar ander kant die klippepad sien ek hoe U opgewonde bly vir my inwag. Daar by die plek waar daar nie klippe is nie, Here. Daar waar ons altyd se altyd gaan bly wees. Tot dan, Here, help my asseblief om my klippe in die oë te kyk sonder om bang te wees of weg te hardloop. Help my om by elke klip 'n kruis te plant, 'n kruis wat my herinner dat U, Here, ook by hierdie klip is, dat U nooit sal weggaan of my alleen by die klip op my pad sal los nie. Asseblief, Here, U klippekind.